Hulle noem my die Riempie Impie, want in my vrye tyd vervang ek rieme op meubels. Hulle noem my eksentriek, want ek is daai ou wat op 'n Saterdag by Parkrand sal opdaag met my narhoed en my tutu, net omdat dit op die 22ste van die maand val. Ek het maar eers op die ouderdom van 50 ontdek, ek hou van toneelspeel. Party dae voel ek so introvert en ander dae 'n ekstrovert, na gelang van omstandighede. En ja, julle het reg gesien, ek het 'n fascinasie met modelvliegtuigies. Die Spitfire is my gunsteling. Aangename kennis. Ek is Retief Loubser, 54 en van Bellville. Ek is al 32 jaar in die onderwys. Ek het begin as 'n laerskoolonderwyser, gevorder tot by die hoërskool en tans gee ek aanlyn klas vir onderwysstudente. Ek het groot geword met leesstof van Daan Retief Uitgewers en was van kleins af baie bewus van die feit dat ek my ma se nooiens van vir 'n naam gekry het en baie trots op die voorreg dat ek op die manier albei my ouers se van vorentoe kan dra. Is eers toe televisie in Suid-Afrika gekom het, dat ek besef het, daar is nog iemand met dieselfde van vir 'n naam, die nuusleser Retief Uys. En ek was al diep in my 30s, toe ek Retief Burger, die sanger, van aangesig tot aangesig ontmoet het. Die eerste naamgenoot. Ek het nog nie die voorreg gehad om vir Retief Goosen, die golfspeler, of Retief Scholtz, die skrywer en regisseur, te ontmoet nie, maar die hoop beskaam nie. So, as een van julle twee dalk hierdie sien, julle weet waar om my in die hande te kry. Die Riempie Impie. Mooi bly.